Hallo. Dankie dat ons weer 'n bietjie kan by mekaar kom, dat jy luister. Daar waar jy jouself bevind, kan ons weer gesels en ja, ek weet ek wil sommer dadelik daarmee begin. Het jy nou al baie gehoor mense praat van die tyd, hoe vreemd dit is, hoe moeilik dit is en hoe hulle nie weet om dit te hanteer nie. En ons bevind onsself. Ons kan nie af verbykom nie op 'n vreemde plek. Iemand het eendag gesê: as jy soek vir antwoorde, kry jy net meer vrae. En dit is so. Ons wil graag antwoorde hê. Ons wil weet hoekom, waarom en wanneer? Hoekom gebeur dit? Waarom met ons? Wanneer gaan alles oorgaan? Wanneer gaan ons weer by 'n normaal uitkom soos wat ons gewoond is daaraan? En wie gaan ons help? En so het ons heeltyd vra. Hoe meer antwoorde ons soek, meer vra het ons. Maar in hierdie tyd kan ons verseker weet dat ons hoop het. Ons hoef nie soos mense te wees wat geen hoop het nie. En daarom wil ek sommer begin met hierdie storie, en dis eintlik nie 'n storie nie, en dit is dat 'n hele paar jaar terug was ek betrokke in die NSRI, die Nasionale Seereddingsinstituut. En wat opwindende tyd was dit nie vir my wat lief is vir die see, om ander te help wat dalk in die moeilikheid was met bote of wat geswem het en in die moeilikheid gekom het nie. Maar voordat jy by daardie dinge kon uitgekom het, moes jy eers intense opleiding deurgegaan het, en dit het eintlik nooit opgehou nie. Want hoe meer jy geoefen is, hoe beter sal die redding kon plaasvind. Maar een van die belangrike dinge wat hulle vir ons geleer het, en dit is hoe om 'n boot te beveilig in 'n hawe. Jy ry nie net in 'n hawe in en stop by die kaai en los hom daar nie. Nee, daardie boot moes vasgeanker geword het aan die hawemuur. En dit was gedoen met toue. En wat hulle dit genoem het was mooring. Nou, ek het 'n foto gebring juis met die reddingsboot waar ek betrokke op was in Gordons Bay, en in die foto kan jy sien was hulle nou juis besig toe die boot by die hawe ingekom het en sy plek te kom staan te moor. En jy kan sien die engines is nog aan, want die engines bly aan totdat die boot gesekeer is met hierdie toue. Nou, hoekom is hierdie toue belangrik? Al is hy in die hawe, is die toue belangrik, want in die hawe kan daar ook storms wees, kan daar winde wees, kan daar seestorme wees wat die boot of uit die hawe uit wegvat of teen die hawe muur of as daar rotse is in die hawe homself verpletter. Dus het jy hierdie toue nodig om hierdie boot in die hawe te verseker. En baie keer is ons in die hawe en ons beskou die hawe as veilig, en ons as kinders van God wil al baie keer die hawe God maak, en is reg so. Want God bied vir ons veiligheid. Maar nêrens het hy vir ons beloof dat as ons by hom is, ons geen storms of dinge oor ons lewens gaan kom wat moeilikheid is nie. Wat soveel mense vandag wil praat en sê dat as ons by God is, dat alles net goed sal gaan. Dis nie waar nie.
Kyk hoe beleef ons nou juis in hierdie tyd 'n krisis. Maar hy gee vir ons 'n hawe om onsself te kom parkeer. En in die hawe wil hy ons nog steeds ook help om nog veiliger te wees. Maar wat hou ons veilig in die hawe? Die probleem is, baie mense bevind hulle self in die hawe en hulle skaar hulle self by God. Maar sodra dinge verkeerd gaan, sodra dinge moeilik raak, wil hulle God verlaat of God kwalik neem vir al die dinge wat oor hulle lewe kom. Maar God nooi ons om wanneer ons in die hawe is, onsself te beveilig met die regte metodes en toue in die hawe. Maar ek wil eers vir jou vraag vir, wat hou jou veilig in die hawe? Probeer jy aan God vasklou met jou eie metodes, met jou eie maniere, met jou eie kragte? En dit noem ons dalk godsdienst, dit noem ons dalk dinge wat jy wil doen om God te behaag, wat hom nie behaag nie. Wat hou jou veilig in die hawe? En ek kan vir jou een antwoord gee, wat ons veilig hou, geanker aan God. En dit is Jesus Christus, wat ons veilig hou. Ek het vir jou nog 'n prentjie saamgebring van 'n skip wat juis in die hawe is. En omdat hy reg geanker is in die hawe, aan die hawemuur, met die mooring toue, was hy veronderstel om te sink as gevolg dalk van 'n storm, dalk van 'n lek. Maar omdat die toue reg was, het hy nie gesink nie. En hulle hom kon gered het. Jesus Christus is vir ons so'n anker wat ons vasmaak in die hawe. Ek wil vir jou tekstvers lees uit Kolossense 3 vers 4. Wat sê, wanneer Christus, wat ons lewe is, geopenbaar word, dan sal jylle ook saam met hom in heerlikheid geopenbaar word. Uit hierdie tekst wil ek 'n paar dingetjies vir jou noem. En dit is, kom ons noem het toue van Jesus Christus, wat ons vasmaak aan die hawe. En dit is, Jesus is die lewe. Sonder hom kan ek en jy nie lewe nie. Is daar nie stabiliteit nie. Al is ons in die hawe, want baie mense ken God. Hulle weet hy is 'n veilige hawe, maar hulle is nie geanker in die hawe nie. Jesus het sy lewe afgelê en gesterf, sodat ek en jy lewe kan hê. Kom ons sê, dis 'n tou, wat baie belangrik is, wat ons vasmaak aan die hawe meer. Dan die tweede punt wat ek wil uit hierdie tekstvers uit wil haal, wat kom ons sê is 'n tou nommer 2, wat ons veranker aan die hawe. Jesus is met ons. Ons hoef nie alleen te voel wanneer die storms van die lewe, ja selfs in die hawe inkom, en rondom ons voet, die winde, die seestrome, noem het maar op, ons wil losbreek, of ons wil wegdryf in die oseaan uit nie. En dit is dat Jesus is met ons. Hy sê daar so in die tekstvers, dat hy ons saam met hom, geopenbaar sal word, as jy 'n kind van God is. Dis sê vir my, van
begin tot einde is ons met hom en ons gaan saam met hom geopenbaar word as kinders van God. Ek en jy hoef nie te vrees nie. Hy is ons veiligheid. Hy anker ons aan God en sy familie. Dan die derde punt, derde touw, mooring touw, wat ons anker aan die hawe muur, is hy kom weer. Hoekom is dit een anker touw? Dit geef vir my en vir jou hoop, dat Jesus Christus weer gaan kom, om ons te kom haal. Hy is nou by ons, hy woon in ons harte, hy is saam met ons, maar hy kom waar ons om fisies gaan sien, ons kom haal as sy kinders. En ek wil weer vir die tekstvers lees in 'n ander vertaling uit. Hy sê daarso, dit is Christus wat die lewe vir julle gee, so ons dit nou gehoor, hy gee vir ons die lewe, hy is die lewe, want ons kan nie lewe op ander plekke kry, behalwe deur hom nie. Hy sal weer kom, dis verseker, dis wat hy sê, hy sal weer kom, wanneer ons hom fisies sien, hy is nou met ons in ons hart, saam met ons, hy is werksaam in ons lewens, maar hy kom weer, wanneer ons hom sien, en hy sal ons dan saam met hom neem, en dan sê hy, dan sal almal weet, dat julle aan hom, die koning behoort. So met ander woorde, wanneer hy ons kom haal, sal almal sien, ons behoort aan die koning van die konings. Ons het hoop, dit bring vir ons 'n toekoms, dit laat ons nie soos hopelose mense op hierdie aarde nie. Hy gee vir ons hoop, omdat hy ons kom haal. Ek wil jou aanmoedig vandag, dat jy nie iemand sal wees, wat voel dat as gevolg van krisisse, storms in jou lewe, dat daar dood is nie, want Jesus bring vir ons die lewe, hy is die lewe, en dat ons nie alleen hoef te voel nie, want hy is saam met ons, en ons hoop, mense van hoop is, laat ek dit so sê, omdat hy ons kom haal. Kom ons bid saam. Here, baie dankie, dat ons kan weet, U is met ons, U geef ons die lewe, U bring vir ons veiligheid in die hawe, omdat Jesus ons anker in die hawe. En ek bid, Here, vir elkeen wat dalk voel in hierdie tyd, dat hulle soos 'n boot is wat rond wil slinger word in die oseane van die lewe, dat hulle sal kom by die hawe en veilig geanker sal word in die hawe deur Jesus Christus. En ek sê vir baie dankie. Amen.